Hi en baie welkom hierso by ons oordenking tyd saam waar ons weer besig is om te kyk na die boek van Spreuke en ons trek vandag by Spreuke 17 vers 27. Hoor wat skryf hy: iemand wat kennis het, praat nie baie nie. Iemand met insig bly kalm. Nou in vandag se lewe weet elkeen van julle dat dit is baie maklik om te praat. Baie mense praat vinnig, baie mense praat maklik. En ek wonder hoeveel van ons of die mense om ons het al seer gekry as gevolg van ons dalk te vinnig praat of te vinnig iets sê sonder om daaraan te dink of sonder om aandag te gee aan die woorde wat ons gebruik. Nou hier in vandag se gedeelte kom sien ons dat 'n wyse mens, 'n mens wat saam met God lewe, luister liewer voordat hulle net vinnig praat. En ek dink dit is soms 'n beter manier om deur die lewe te gaan. Soms sê ons goed so vinnig en ons kan mense seer maak of ons kan onsself in soveel moeilikheid kry want ons dink nie vooruit nie. Nou, wyse mens luister eers, dink goed na voordat hy 'n antwoord kan gee en dan praat hy. En dit is ware wysheid. Daai is goddelike wysheid om dan die regte ding te sê op die regte tyd. Want as 'n mens die regte ding kan sê op die regte tyd, dan bring dit lewe. En dit kan mense se lewens help en dit kan hoop bring. Maar wanneer jy soms te vinnig praat, dan breek dit soms mense af, want dan praat ons uit 'n plek van emosies uit, 'n plek van seer uit, 'n plek van onkunde uit. So met hierdie wysheid is my gebed vandag vir jou natuurlik dat jy sal dink voordat jy praat en dat jy met wysheid sal optree en mooi luister na wie en wat om jou gesê word en dat jy dan uit dit uit sal reageer nadat jy goed daaroor gedink het. Kom ons vat hierdie oomblik en ons bid ook saam hierdie gebed. Here, so baie dankie dat ons net ons hele lewens na u voete toe kan bring. En Vader, my gebed is ook vir elkeen van ons vandag. Here, dat ons met wysheid sal optree in gesprekke, by die besigheid, by families, waar ook al ons met mense te doen kry, Here, dat ons regtig waar net sal kalm bly en sal dink voordat ons praat. En Here, ek bid ook vir elkeen wat soms te vinnig praat, wat soms onsself so in moeilikheid kry, Here, dat u ons sal vergewe en ons sal help. Dat u vir ons die Heilige Gees sal stuur. Here, dat ons met wysheid sal optree en met wysheid sal praat met die mense om ons. Here, dankie dat ons dit kan bring en dankie dat ons dit kan vra. En ons vra dit net alleenlik in Jesus naam. Amen en amen. So baie dankie dat jy ingeskakel het vandag. Ons sien jou weer volgende keer. Lekker dag. Goed gaan. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.